Sentraal, GMPC, en Skakel Sentermaat. Die velde en paviljoene is vanjaar leeg en stil. Die telbord op 0-0 gelyk op vasgehak. COVID-19 het gekom en Slatty Clash gesteel. Maar ons hoop beskaam nie. Hou daarom aan oefen. Wees gereed. Fisies, emosioneel, geestelik. Wees reg. Jou pyle skerp. Soos as mekaar kan ontmoet op die veld, ons het 'n hoogtepunt sal maak en dat die hoop nie sal beskaam nie. Baie dankie. Hallo JF, namens Sentraal Sport, baie dankie vir die video wat julle vir ons gestuur het. Dit is maar weer net 'n bewys van die respek tussen die twee skole. Namens Sentraal Sport wil ons vir julle dieselfde toewens wat julle ons toewens en hoop ons om spoedig moontlik weer die sportbande op te tel. Van graad 8 af was die Clashy Clash nog 'n hoogtepunt vir my gewees, elke liewe jaar. En hierdie jaar was dit verseker een van die dinge waarna ek die meeste uitgesien het. Maar as gevolg van die huidige omstandighede is daar nou nie meer 'n Clashy Clash nie. Daardie gevoel van gees en samesyn en trots wanneer ons almal op die paviljoen saam skree, gaan ons nou nie hê nie. Dit is baie sleg en ek weet daar's baie dinge waaroor ons baie gestres is, veral ons matriek eindeksamen en of daar nog 'n matriekafskeid gaan wees. Maar ek weet alles gebeur met die Heer met 'n rede en die Here het 'n plan vir elkeen van ons. Baie sterkte vir elkeen van julle en JF, vir julle matrieks, baie sterkte vir julle ook en ek weet dat dit moeilike omstandighede is, maar ons sal hier deurkom. Aan al die ander leerders, ek weet dis moeilik vir ons almal, maar ons sal aan die ander kant uitkom. Hoop. Wat is hoop? Dis die wens dat die son weer opkom. Hoop. Wat is hoop? Dis dat vrede by ons uitkom. Hoop. Dis die samesyn vir 'n wêreldbeker eindstryd. Hoop. Dis die taal van 'n hart, dis die gees van 'n man wat uitskree. Bring die hoop weer terug. Daar's 'n oorlog hier binne my. Dis vir jou wat teen jouself beklei. Ek sê vir jou, jy is goed genoeg. So bring die hoop weer terug. Jy is die lig in die donker gang. Jy is die baken wat op die heuwel staan. Ek sien die mens wat jy nog kan wees. So bring die hoop weer terug. Hoop. Wat is hoop? Dis as ons harte na mense terugdraai. Hoop. Wat is hoop? As jy struikel, sal jy weer opstaan. Hoop. Wees die hoop, steek jou hande uit na mekaar. Hoop. Dis 'n stem wat sê, as jy moeg is, sal ek jou dra. Bring die hoop weer terug. Daar's 'n oorlog hier binne my. Van Sentraal se eerste rugbyspan af, wou ons net baie dankie sê aan JF vir hul boodskap. Die Clashy Clashes was altyd baie groot geweest en die memories wat ons daar gemaak het, sal ons altyd koester. Sterkte aan elke rugby speler. Ons glo en vertrou julle sal julle doelwitte bereik. Ons dink ook aan elke skool se ouers, onderwysers en leerders. Voorspoed vir almal. Dankie baie vir die boodskap, JF. Dit is jammer vir die hoogtepunte soos die Clashy Clash en die jaar ons gevind nie. Maar as een deur toe gaan, gaan 'n ander deur oop. Baie sterkte vir al julle uitdagings wat voor lê, vir almal. As kaptein van die eerste hokkiespan is dit vir ons hele span sleg dat ons hierdie jaar mekaar misloop en so 'n lekker byeenkoms moes afstel as gevolg van iets wat buite ons beheer is. Ons simpatie gaan uit aan al die matrieks wie se laaste Clashy Clash hierdie sou wees. Sterkte aan al die mense in hierdie tyd met baie uitdagings wat voorlê. Ons sien uit vir 2021 se Clashy Clashes. In hierdie slegte situasie wat ons almal is, dink ek het baie van ons uitgemis op geleenthede wat wel ons laaste sou wees. So ek dink ons is nou al geneig om te fokus op die negatief, maar ek glo uit hierdie als sal daar iets positief kom. Romeine 8:28 sê tog dat alles gebeur vir 'n rede. So ja, ek is Hoërskool Sentraal se eerste meisie hokkiespan kaptein. Aan JF baie sterkte en hou dit aan jou deel doen. JF se eerste span, hou net moed en vertrou en hou net aan hard werk. En aan matrieks, ja, ons het baie uitgemis, maar daar lê nog baie meer voor. As hoofseun van Hoërskool Sentraal wil ek eerstens baie dankie sê aan Jim Fouché vir die videoboodskap wat julle aan ons gestuur het. Dit wys dat die verhouding tussen Sentraal en Jim Fouché veel wyer strek as net die kompetisie op die sportveld. Aan al die matrieks van Hoërskool Sentraal en Jim Fouché, staan sterk en moenie alleen voel nie, want daar is duisende ander matrieks wat saam met ons onseker is oor hoe hierdie jaar gaan uitspeel. Met al die onsekerhede en vrae is die volgende woorde dalk moeilik om te glo, maar alles sal reg uitwerk. Want die Here laat alles ten goeie meewerk vir die wat hom liefhet. En hy het al 'n plan gehad met jou lewe voor die grondlegging van die aarde. En God hou altyd by sy woord. Dan aan al die jonger grade. Sterkte. Julle het nog 'n hele hoërskoolloopbaan wat vir julle voorlê, waarvan julle meer as net 'n sukses kan maak. Onthou om van hier af uit te gaan en alles met oorgawe aan te pak, want uit hierdie pandemie het ons geleer dat daar nie altyd noodwendig nog 'n geleentheid gaan wees nie.